Sê goeiemôre almal. Wat 'n voorreg het ons om vanmôre so hier saam te kan wees. Hierdie laaste tyd as ons so het ek by Omfani as ek by Omfani kom kuier, dan vertel hy vir my net as hy so rond beweeg en met mense praat, hoe swaar dit daar buite gaan. Waar dit droog is in die mielies, waar die back and close boere regtig op hulle knieë het. Nie net boere nie, hele bedrywe op hulle knieë het. Waar gister het ek met Steven gepraat en hy het gevra asseblief ons moet vanmôre bid vir die boere. Die back and close is besig om so groot uit te brei gaan dit dat dit hele industrie op hulle knieë bring. Dit is nie net die boere nie. Almal word geraak. En is dit nie wonderlik dat ons vanmôre voor die Here kan kom stil word nie. En mag dit wees dat die Here vanmôre vir elkeen van ons iets bemoedigend ook sal gee hier. Waar ons kan vashou, waar in hierdie moeilike tye waar dit almal raak. Ons net kan stil word en die Here kan vra, want ons weet waar ons krag vandaan kom. Baie keer is ons moedeloos. As mense so sit en die druk is daar, maar dan is daar die wonderlike waar ons net aan die Here kan vashou. Ek gaan vir ons 'n kort gedeeltetjie wat ek vir ons het en dan wil ek hê ons moet saam bid. En ons moet vanmôre stil word voor die Here en werklik die Here vra om ons krag te gee, om ons wysheid te gee, om ons insig te gee, hoe om sulke moeilike tye daardeur te kom. En dit gaan oral so. Dion het by ons bidgroepie nou die oggend met die manne het hy vertel van besighede. Hoe dit met die besighede gaan, dat die werkers sit op die sypaadjie, daar's nie werk nie. Plekke maak toe. So dis 'n realiteit. En ek wil hê ons moet vanmôre nie net vir reën nie, vir alles voor die Here kom stil word. Kom ons sluit ons so. Hemelse Vader, wat 'n voorreg dat ons so hier by mekaar kan kom. En Here, sal U vanmôre werklik elkeen van ons uit die woord met ons spreek, vir ons net iets gee, Here, dat ons weer sal kan vashou aan U, dat ons sal besef waar ons krag vandaan kom. Ja Here, ons bly mens en baie keer word ons moedeloos as die omstandighede rondom ons nie goed lyk nie. Maar dankie Here vir die wete dat ons altyd net aan U kan vashou en dat ons weet dat U ons sal staande hou. Maak nie saak wat daar om ons gebeur nie. Wees hier vanmôre met ons Here, wees hier met elkeen hier, raak hier elkeen se hart aan Here en gee dat ons werklik hier sal uitstap met moed vir die pad wat voor lê. En ek bid dit in Jesus naam. Amen. In hierdie tyd waarin ons leef, waar dit so moeilik gaan, gebeur dit so maklik dat daar so vrees in mense hart insluip. En ek dink elkeen wat hier sit, beleef dit. Ek kan net dink as ek is nie self 'n boer nie, maar as mens daar langs die mielielande ry en jou mielies begin verdor, of as die bone daar op die land staan en daai son brand so, hoe is daar 'n moedeloosheid in jou hart? As jy by jou beeste inry en na die back and close is nou skielik nie meer net die buurman se probleem nie, maar dis by jou ook. En jy sit met 'n vrees want jy het hierdie vrees, jy weet nie wat gaan gebeur nie. Jy weet nie hoe dit jou gaan affekteer nie, want dis buite jou beheer. Skielik is jou hande afgekap. Dit gaan nie oor wat jy doen nie. Dis net 'n vrees wat jy daar het. As ons so kyk na die besighede, ekonomies hoe dit daar buite gaan, dan raak dit persoonlik in ons lewens. Dit begin ons huise raak, dit begin ons gesinne raak, dit begin ons toekoms raak. En dan is daar nagte wat mens wakker lê. En dan wonder mens, al probeer ek hoe sterk wees, is daar 'n vraag wat so binne jou vra, wat nou? Hoe lank nog? Here, wat moet ons doen? En ek dink elkeen wat hier sit het in die afgelope tyd dit ook in hulle lewe beleef. Want vanmôre wil ek kom en sê, ons is nie die eerste mense wat so voel nie. En die gedeelte wat ek vir ons wil lees dan 2 Kronieke 20, lees ons waar die volk Israel net so was. Hulle sit met hierdie enorme krisis, hier is hierdie groot magte wat rondom hulle saamdrom, wat optrek teen hulle. Moab,
Ammon en al die ander bondgenote het saam hier teen hulle opgetrek. As mens militêr gekyk het, was dit vir hulle onmoontlik om teen hierdie lot staande te bly. As mens menslik gesproke moes sê, was dit totaal en al hopeloos, soos dit baie keer vir ons voel. En dan sê die woord eenvoudig, as ons daar in vers 3 van 2 Kronieke 20 gaan lees, Josafat het bevrees geword. En hier sien ons iets dat die Bybel romantiseer nie geloof nie. Die Bybel kom en wys vir ons, hy erken, Josafat was bang, net soos ons baie keer bang is. En vrees op sigself is nie sonde nie. Dit is menslik. Ons is mense en ons word bang. Maar wat ons met ons vrees doen, dit is wat alles in ons lewe bepaal. En ek wil vir ons hierdie gedeelte lees, hier in 2 Kronieke 20, gaan ek hier van die 3de vers af lees. En het Josafat bevrees geword en sy aangesig daarop gerig om die Here te soek. En hy het oor die hele Juda 'n vasdag uitgeroep. En Juda het byeengekom om van die Here hulp te soek. Selfs uit al die stede van Juda het hulle gekom om die Here te soek. Toe gaan Josafat in die vergadering van Juda in Jerusalem staan, in die huis van die Here voor die nuwe voorhoof. En hy sê, Here, God van ons vaders, is U nie God in die hemel nie? En is U nie heerser oor al die koninkryke van die nasies nie? Ja, in U hand is krag en sterkte, sodat niemand teen U kan standhou nie. Het U ons God nie die inwoners van hierdie land voor die volk Israel uitverdrywe en het vir altyd aan die nageslag van Abraham U vriend gegee nie? En hulle het daarin gaan woon en daarin vir U heiligdom tot eer van U naam gebou, met die gedagte, as daar ooit oor ons onheil kom, swaard, straf of pes of hongersnood, sal ons voor hierdie huis en voor U aangesig gaan staan. Want U naam is in hierdie huis, en ons sal U aanroep uit ons benoudheid, dat U kan hoor en verlos. En hier is nou die kinders van Ammon en Moab en die mense van die gebergte Seir, onder wie U Israel nie toegestaan het om te trek by hulle koms uit Egipte land nie, want hulle het van hulle weggedraai en hulle nie verdelg nie. Ja, kyk, hulle vergeld ons dit deur te kom om ons uit U besitting te verdrywe wat U aan ons as eiendom gegee het. Onse God sal U nie teen hulle strafgerig oefen nie, want in ons is geen krag teenoor die groot menigte wat teen ons gekom het nie. En ons weet nie wat ons moet doen nie, maar ons oë is op U. En die hele Juda het voor die Here gestaan, ook hulle kinders, hulle vroue en hulle seuns. En toe kom die gees van die Here in die midde van die vergadering op Jahasiel, die seun van Sagaria, die seun van Benaja, die seun van Jael en die seun van Matanja, die leviet uit die kinders van Asap. En hy het gesê, luister almal wat uit Juda is en inwoners van Jerusalem en die koning Josafat, so sê die Here aan julle, wees nie bevrees of verskrik van wie hierdie groot menigte nie, want die stryd is nie julle saak nie, maar die saak van God. Daar in vers 3 lees ons, en sy aangesig het hy daarop gerig om die Here te soek. Hier sien ons dat Josafat nie toegelaat het dat hierdie vrees wat hier voor hom is, alles wat hier afspeel, dat dit hom verlam nie. Nee, hy het hierdie vrees het hom na God toe gedryf. En dis die eerste groot les wat elkeen van ons kan lees wanneer hier so baie dinge teen ons is. Vrees kan ons of wegdryf van die Here af, of vrees kan ons na die Here toe bring. En Josafat kies om die Here te soek. As hy hier kom, dan sê hy roep vandag uit. Hy roep die hele volk om saam te kom. Van elke stad stroom hulle daarin. En hulle erken openlik, ons het hulp nodig. En hierdie is 'n pragtige prentjie wat ons kan kry. Wanneer daar in 'n gemeenskap soos wat ons nou vanmôre hier is, wat uit hierdie verskillende plekke kom, moet ons vanmôre ook erken, soos wat hy daar erken het, dat ons nie met bravade kom nie, dat ons in afhanklikheid voor God vanmôre hier kom. En is dit nie waar ons ook vanmôre moet begin nie? Nie by planne nie, nie by strategieë wat ons kan gebruik teen al die dinge wat teen ons is nie, maar by afhanklikheid. En dan sien ons wanneer Josafat bid, begin hy nie by die probleem nie, hy begin by God.
Hy sê, is U nie die God in die hemel nie, heers U nie oor die koninkryke van die nasies nie, in U hand is krag en sterkte. En hierin herinner hy homself van 3 waarhede. God is in die hemel. En as ons dit weet, dan weet ons, God is nie beperk nie. God regeer oor nasies, is die tweede ding wat hy vir ons sê. Hy is nie oorweldig teen enige iets wat gebeur nie. En God gee krag en God gee sterkte. Niks kan teen God standhou nie. En in ons omstandighede wat ons hier kyk is werklik. Al hierdie uitdagings wat hier is werklik, dis nie dat dit nie bestaan nie. Maar God se heerskappy is baie groter as enige werklikheid wat hier in ons lewe is. En is dit nie wonderlik dat ons daaraan kan vashou nie? Hy is nie net die God in goeie jare nie. Hy is nie net die God wanneer die damme vol is nie. Hy is ook die Here oor die droogte. Hy is die Here oor siektes. Hy is die Here oor ekonomiese storms. En Josafat kom hier so mooi en hy onthou wat God in die verlede gedoen het. Dat hy vas staan op die beloftes wat God daar het. En hy beroep hom op die verbond. En dan kom die mees eerlike woorde in hierdie gebed van hom as hy sê, in ons is geen krag nie. Ons weet nie wat om te doen nie, maar ons oë is op U. En dis die hart van ware geloof. Nie selfvertroue nie, nie ontkenning nie, nie oppervlakkige optimisme nie. Nee, daar as ons sê, Here, ons kan nie, maar U kan. En dan in vers 13 sê hy, en die hele Juda het voor die Here gestaan, ook hulle kinders, hulle vroue en hulle seuns. En wat 'n mooi toneel is hierdie nie. 'n Hele volk word stil, hulle wag, hulle luister. Is dit nie in ons tyd so dat ons wil nie stil word nie? Ons soek kits antwoorde. Ons wil altyd hê daar moet dadelike oplossing wees. Maar soms roep God ons eers nie tot aksie nie, maar om stil te word, om te wag, om te vertrou, om ons oë op hom te hou. En dan spreek die Gees van die Here deur Jahasiel as ons hier lees, wees nie bevrees of verskrik nie, want die stryd is nie julle saak nie, maar die saak van God. En dit beteken nie hulle probleme dadelik net verdwyn nie, die vyand was nog steeds daar. Die bedreiging was werklik, maar die eienaarskap van hierdie probleem het verander. Dit was nie meer hulle stryd nie, dit was God se stryd. En hier sien ons, en verder sê die Here, stel julle op, staan stil en aanskou die verlossing van die Here, want die Here is met julle. Let jy op, hulle moes nog steeds uitgaan, hulle moes nog steeds hulle plek inneem. Geloof is nie passiwiteit nie, dis nie dat jy niks doen nie, maar hulle hoef nie self die oorwinning te bewerk nie. En hierdie is waar ware hoop is. Nie dat ons alles sal verstaan wat met ons gebeur nie, nie dat daar nooit moeilike tye in ons lewe sal wees nie, maar dat die Here in dit alles met ons is. En wanneer God met ons is, dan is 'n droogte nie die einde nie. Dan is siekte nie die laaste woord sal dit hê in ons lewens nie. Dan is ekonomiese druk nie ons finale bestemming nie. En as ons dit besef, dan weet ons, God kan reën stuur. Hy kan genesing bring op sy tyd, volgens sy wysheid. Hy kan nuwe geleenthede oopmaak. Hy kan harte versterk en omstandighede, waar omstandighede nog nie verander het nie. Het jy al gesien as mens gaan stil word voor die Here en werklik die Here op die Here vertrou, hoe dit gebeur dat in jou lewe jy daar besef, selfs al bly jy omstandighede dieselfde, jy skielikheid 'n vrede het. Want jy weet, God is in beheer van jou lewe. En dis wat ons hier sien. En wat gebeur wanneer ons so op die Here vertrou? Baie keer voordat die wonderwerk gebeur, voordat daar die dinge om ons regkom, gebeur die grootste wonderwerk in jou hart. Want skielik gee God aan jou vrede waar jy paniek beleef het. Skielik gee hy vir jou moed waar jy so moedeloos was en hy gee sekerheid dat hy getrou sal bly. As ons vanmôre hier sit, dan wonder ek, wie is eerlik genoeg om vanmôre te sê, Here, in my is geen krag nie. Ek weet nie wat om te doen nie.
En dan staan jy in goeie geselskap as jy vanmôre so sê, want dan staan jy saam met Josafat. En mag dit dan elkeen van ons hier se belydenis vanmôre ook wees. Ons weet nie wat om te doen nie, Here, maar ons oë is op U. Nie op die wolkelose lig nie, nie op markpryse nie, nie op statistieke nie, maar op die Here. Hy wat regeer, hy wat beloof, hy wat naby is en hy wat red. Net soos Juda destyds wil ons ook vanmôre voor die Here kom staan. Ja, ons kom vanmôre met ons vrees, ons kom met ons droogte, ons kom met ons bekommernis oor die back and closure wat hier buite aan die gang is. Ons kom met ons bekommernis oor die besighede waar dit mee moeilikheid gaan. Ons kom tot met die bekommernisse oor ons kinders se toekoms in hierdie land en al die dinge wat aangaan. En ons sê vanmôre saam, Here, in ons is geen krag nie. Ons weet nie wat om te doen nie, maar ons oë is op U. En as ons so met daardie wete voor die Here kom staan, wil ek hê ons moet vanmôre saam hier bid. Ek gaan vir ons 'n gebed doen. En nadat ek 'n gebed doen, gaan ek wat ons hier vanmôre voor saam is om saam te bid. Gaan ek vra dat elkeen wat hier wat die vrymoedigheid het om op te staan en 'n gebed te doen, dat ons werklik vanmôre voor die Here sal kom. Dat ons vrese, ons bekommernisse, dat ons dit als vir hom sal gee en werklik op hom sal vertrou. Hy wat in beheer van ons lewens is. Kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, ons kom vanmôre hier na U toe, afhanklik en nederig. U sien die droogte op ons lande, U ken die bekommernisse oor ons vee, hierdie back and closure wat 'n bedreiging is vir almal, Here. U weet van die ekonomiese druk wat swaar is op boere, op die besighede, op gesinne. Here, en vanmôre moet ons so kom en erken ons het nie die krag nie. Ons weet nie altyd wat om te doen nie, maar ons oë is op U. Want U is die God wat reën kan stuur. U is die God wat beskerm en genees. U is die God wat voorsien, selfs in tye van skaarsde. Here, ons vra vanmôre vir U ontferming oor ons land. Gee uitkoms waar daar benoudheid is. Gee wysheid vir besluite wat geneem moet word. En gee moed vir elkeen wat moedeloos begin raak. Bewaar ons harte van wanhoop. Help ons om vas te staan in geloof. Leer ons om stil te wees en U verlossing te aanskou. Here, ons kom vanmôre in ons plase, ons werke, ons inkomste en ons toekoms in U hand. Ja, Here, want die stryd is nie ons sin nie, maar dis U sin. En ons vertrou op U. En ek bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Ek gaan nou geleentheid gee vir enige een wat vrymoedigheid het om net op te staan.
Ek gaan vanmôre vra dat Christian vir ons die Onse Vader gaan ons saam sing. En dan sluit ons vanmôre af met die Onse Vader. En hoe wonderlik is dit dat ons vanmôre kan stil geword het voor God. En dat elkeen van ons kan besef, maak nie saak wat hier buite gebeur nie, maak nie saak wat op ons pad lê nie. God is in beheer. En dat ons altyd daaraan kan vashou. En dat ons weet as sy kinders, hy ons nooit alleen laat nie, dat hy ons ook sal dra hierdeur waardeur ons gaan. En mag dit wees dat elkeen wat vanmôre hier was, bemoedig hier sal uitstap en sal weet, God is in beheer. Ons probleme mag groot wees, maar ons God is baie groter. En kom ons gaan leef dit uit, dat 'n wêreld wat na ons kyk, sal sien dat ons werklik glo dat God in beheer is. Christian, as jy vir ons daai, dan sluit ons af met hom. Baie dankie. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy U naam. Laat U rijk kom, U wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagse brood, en vergeef ons al ons skulde net, soos ons vergewe die wat teen ons sonde. Laat kom ons nie in die versoeking, maar verlos ons van die bose, want U is die ryk en die sterkte en die ere vir ewig en ewig. Amen. Vir ewig en ewig. Van ons vanmôre hier uitstap en net die vrede van die Here beleef. Waar ons in ons lewens dit werklik glo dat God is in beheer. En as God in beheer is, kan niks wat oor ons pad kom vir ons te groot wees nie. Kom ons gaan uit en ons gaan leef dit werklik. Hemelse Vader, dankie dat ons vanmôre voor U kon stil word. Dankie Here vir elke gebed. En Here, dankie dat ons weet dat U al ons gebede hoor. En ja Here, ons wil vanmôre kom en ons wil net sê dankie Here. Dankie dat ons ook mag weet, alles is in U hand. U is in beheer van alles. U is in beheer van ons lewens. En ja Here, dat U kinders nooit alleen sal laat nie, dat U ons sal dra, maak nie saak waardeur ons gaan nie. En daarom is my gebed vanmôre, dat elkeen wat hier is, daardie vrede en vreugde in hulle lewe sal beleef, selfs in die moeilike omstandighede, omdat hulle weet, U is in beheer. En ek bid dit vir elkeen hier, in Jesus naam. Amen. Almal word genooi om 'n lekker koppie koffie daar saam in die saal te gaan drink. Baie dankie.